Here Jesus, baie dankie dat ons hier kan wees. Dankie dat ons die naam kan groot maak, dat ons kan sê, Jesus leef. Dankie dat ons kan sê dat ons God, ons Here Jesus, sy mag en krag en almag, soveel groter is as enige iets wat daar is, wat kan bestaan. Selfs groter as die dood. Here, dankie dat ons hier kan wees en dat ons in die hulde kan bring. Dat ons vanmorgen die teenwoordigheid kan ervaar en in die midde kan wees, Here. Here Jesus, dankie dat ons met oop harte hier kan wees. Harte wat so oop is, gereinig is as gevolg van die daad wat U vir ons ook in die kruis gedoen het. Ons sondes is vergewe, ons is versoen, ons is nuwe mense en ons het die kans op 'n nuwe lewe, 'n nuwe lewe verbonde in U, waar U ook elke tree met ons teenwoordig is. Here, dit is ons voorreg om hier so te wees. Dit is vir ons 'n eer om hier so te wees. En Here, help ons om vanoggend ook ons harte en ons gedagtes te kan oopmaak. Here, dat ons sal hoor hoe U deur die Gees ook met ons praat en hoe ons U kan ervaar in die nabyheid hier by ons, terwyl ons ook oor U gesels. Here, dat ons nie net oor U sal gesels nie, maar dat ons oor ook U sal voel, ook die teenwoordigheid sal beleef en ook sal voel hoe U met ons elkeen persoonlik ook werk vandag. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, Here Jesus Christus en die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Wat 'n voorreg om vanoggend hierdie diens te kan lei. Opstanding Sondag. Dis lekker om julle elkeen hier so te sien en ek is bly julle die koue trotseer so deur die mense kyk maar eers met jou oë so by die kombers uit en dan sê jy, "Joh, maar dit is 'n bietjie koud vandag, jy weet." En dan wonder mense, is dit regtig so koud? En dan kyk jy by die venster uit en sien jy nee, dit is, jy weet, dis tyd vir 'n wessie. En as die wessie uitkom, dan weet jy dis tyd, dis nou winter, nê. Nee. Het ons bietjie ontkant gevang die jaar. Ek dink is bietjie vroeër koud hierdie jaar as wat dit laas jaar koud was. Maar vir elkeen van julle wat die koue trotseer het, wat uitgekom het, wat hiernatoe gekom het om vanoggend hulde te bring aan ons koning Jesus Christus. Baie dankie dat ek vanoggend hierdie geleentheid saam met julle kan deurmaak. Dit is ook 'n spesiale geleentheid vanoggend. Ons het 'n doop en dan is daar ook vanoggend na die diens is daar 'n troue, maar ek sal 'n bietjie later meer daarvan vir julle vertel. Vrydag was goeie Vrydag. Dis die dag wat ons Jesus se sterwe aan die kruis herdenk het. En hier in die kerk het ons 'n bietjie gesels oor die geskenk van teenwoordigheid. Ons het gesê, Jesus was teenwoordig hier op aarde gewees, hy het tussen mense geleef, hy het met hulle gepraat, hy het met hulle gewerk, hy het siekes genees, en hy het klomp wondertekens gedoen, en hy was teenwoordig hier gewees, en hoe wonderlik sou dit nie kon gewees het vir ons, om in sy teenwoordigheid te kon wees, toe hy nog op aarde was nie. Ek bedoel, ek dink baie keer aan dit, hoe wonderlik het sou wees, as ek 2000 jaar terug kon gaan in tyd, om Jesus te gaan ontmoet en hom net te sien. En ek dink, ons almal het half in 'n manier so 'n hinkering iewers aan ons lewe gehad, wat ons net graag 'n fisiese Jesus teenwoordig wou sien. En toe het ons nogal dit baie mooi deurgetrap om vir mekaar te sê, maar Jesus is teenwoordig. Ons is in Jesus se as ons in Jesus se sterwe aan die kruis glo, glo ons ook in sy opstanding, en glo ons ook in die woorde van Matteus 28 vers 20, wat sê, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. So dit beteken, Jesus is teenwoordig, hy is hier met ons, hy is elke dag met ons, oral waar ons gaan, en dis wonderlik om dit te weet, dat ek nie deur my hartseer alleen hoef te gaan nie, dat ek nie my vreugdes alleen hoef te beleef nie, dat ek niks alleen hoef te doen in die lewe nie, maar dat my verlosser Jesus Christus by my is en saam met my deur die lewe gaan. Dis wonderlik en dis regtig 'n geskenk, nê. Ons het ook vir mekaar gesê, dis belangrik vir my om hierdie geskenk oop te maak en om dit te aanvaar in my lewe en dit te gebruik en deel te maak van my lewe. Anders word hierdie geskenk van Jesus se teenwoordigheid iets wat ek op die rak los. 'n Storie wat ons vertel op Goeie Vrydag. Dit word nie lewend in my lewe nie. Want ek moet Jesus ook innooi sodat ek kan teenwoordig wees en lewend wees in my lewe. Jesus is nie net 'n storie nie. Jesus is nie net geskrifte nie.
Jesus leef. En dit is juist wat ons vandag gaan bevestig. Jesus lewe. Jesus lewe. Maar Jesus lewe nie net nie, nee. Jesus is ook verheerlik as koning en oorwinnaar in hierdie wêreld. En dit behoort 'n groot implikasie vir ons elkeen se lewe te hê. As ons 'n bietjie gaan sit en dink, Jesus se heerlikheid skyn, Jesus is koning van die konings, en omdat hy die koning van die konings is, wat beteken dit vir my alledaagse lewe, ook daar waar Jesus teenwoordig is in alles wat ek doen? Kom ons lees die gedeelte uit die Bybel uit saam, en dit is in Matteus 28 vers 1 tot 10, ek het nou geskryf 1 tot 8 daar, maar is 1 tot 10, en ek wil graag dit saam met julle lees vanoggend. Na die Sabbatdag, toe dit die Sondagmôre begin lig word, het Maria Magdalena en die ander Maria na die graf gaan kyk. Skielik was daar 'n geweldige aardbewing. 'N Engel van die Here het van die hemel afgekom, na die graf toe gegaan, die klip weggerol en daarop gaan sit. Sy voorkoms was so blink soos weerlig en sy klere so wit soos sneeu. Van skrik vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Toe sê die engel vir die vroue: "Julle moenie bang wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek, soos hy gesê het. Kom nader en kyk. Daar is die plek waar hy gelê het. Gaan gou en sê vir sy disippels, hy is uit die dood opgewek en hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien. Dit is wat ek vir julle moes sê." Hulle het toe hastig van die graf af weggegaan, bang, maar baie bly. En hulle het gehardloop om dit aan die disippels te vertel. Skielik het Jesus daar voor die vroue gestaan en hulle gegroet. Hulle het nader gekom, sy voete gegryp en hom aanbid. Toe sê Jesus vir hulle: "Moenie bang wees nie. Gaan sê vir my broers, hulle moet na Galilea toe gaan en daar sal hulle my sien." Wanneer ons hierdie gedeelte lees, dan sê ons vir mekaar, Jesus leef. En dit is 'n baie belangrike oomblik om dit te sê, dit is 'n baie belangrike deel van Christenskap om te sê, Jesus leef, hy het die dood oorwin. Die kruis is leeg. Daar is baie redes hoekom hierdie spesifieke moment vir ons as Christene baie belangrik is. Maar daar is so 4 hoofredes wat ek graag met julle wil deel. Jesus se opstanding is ons belangrik, omdat dit heel eerstens die feit dat Jesus die Seun van God is, beklemtoon. So jy kan nie nou meer twyfel nie, as jy ooit getwyfel het, as iemand ooit getwyfel het, weet hulle nou, dat Jesus waarlik die Seun van God is. Omdat Jesus die dood oorwin het, sê dit vir ons, daar is iets anders ook. Dit sê vir ons dat daar 'n lewe ook is aan die ander kant van hierdie lewe wat ons fisies ook kan ervaar en sien. Dit sê vir ons Jesus was iewers heen en hy het teruggekom, nê? So daar, dit bevestig vir ons dat daar 'n lewe is buiten hierdie realiteit wat ons nou ook raak sien. Die mag en die krag waardeur Jesus opgewek is uit die dood, is dieselfde mag en krag wat in jou lewe. So wanneer jy dalk geestelik dood is, wanneer daar dinge is wat 'n wig tussen jou en God ingedryf het, dieselfde krag wat Jesus opgewek het uit die dood, het daai selfde krag werk in ons, sodat ons geestelik weer lewend kan word en as te ware saam met Jesus uit die dood uit opstaan. En die laaste een is, dit is die grondslag, een van die basiese goed, een van die belangrikste goed wat ons as Christene in hierdie wêreld verkondig. Sien, Jesus leef. Jesus is nie net 'n storie wat ons vertel oor iets wat 2000 jaar terug gebeur het nie. Jesus is nie 'n lewelose standbeeld nie. Jesus is nie net geskrifte wat ons kry in die Bybel of in 'n perkamentrolle of al ook al nie. Jesus is die lewende God. Hy leef. Hy bestaan. En hy is nog net so betrokke in hierdie wêreld,
soos dat hy 2000 jaar terug was, of in die tyd was, toe die gebeure van die Bybel ook afgespeel het. Jesus leef. En dit is 'n belangrike deel wat ons vandag vir mekaar moet sê. En omdat Jesus leef, en omdat Jesus ook teenwoordig is, behoort dit vir ons elkeen ook implikasies te hê tot ons lewe. Ons behoort 'n bietjie te gaan sit en kyk en sê, maar as Jesus lewe, wat behoort dit in my eie lewe te laat gebeur of verander? Maar daar is nog 'n ding wat ek met julle oor wil gesels. En dit is iets wat ons in hierdie gedeelte lees, en is iets wat ons nie kan misken nie, en is iets wat ons moet ervaar en aanvaar, so seker soos wat ek hier staan. En dit is, daar is 'n wêreld wat groter is as die wêreld wat ek en jy nou hier raak sien. Julle sien, ons kan so maklik vasgevang word in hierdie wêreld waarin ons is, in hierdie, veral in die tegnologiese revolusie, waar ons kan sê, ons het redelik alles onder beheer, ons het alles mooi gebestudeer, ons kan die samelewing lekker mooi beheer soos ons moet beheer, alles kan vervang word, of wat gebreek is, of kan reggemaak word. Jong, die mens kan 'n klomp dinge doen, die mens kan so lekker in beheer voel, en voel, maar ja nee, ons het dit nou, dat die mens die gevaar staan om van God te vergeet. Alles kan so maklik vir ons wees, nee. Ons leef in die, ten spyte van hierdie oorlog wat ons nou sien in Oekraïne, leef ons in die mees vreedsaamste tyd, die wonderlikste tyd, nee. Alles is so gemaklik. Een mens wonder by jouself, hoe te lewe gelyk sonder 'n selfoon met Google op? Hoe het al die dinge gebeur? Ons het 'n bitter gemaklike lewe gekry, en ons is, en dis vir ons lekker, en dis ook goed, nee, dis goed dat ons ook vorentoe beweeg in die samelewing. Die gevaar daarvan is dat ons so gefrustreer raak in hierdie dimensie en in hierdie wêreld wat ons leef, wat ons vergeet, maar daar's groter goed daar buite. Hier word ons gekonfronteer daarmee en ons kan nie wegkyk nie. Want as ons hier sou wegkyk, sou ons wegkyk dat Jesus opgestaan het uit die dood uit. Wat nou maar vir Maria's. Die twee Maria's het die sonoggend opgestaan, 'n doodnormale oggend opgestaan, waarskynlik hartseer oor wat met Jesus gebeur het en getraumatiseer oor die gebeure, en hulle het gestap na die graf van Jesus toe. Toe hulle daar aankom, is daar 'n aardbewing. Nou weet julle, weet, 'n aardbewing is een van die maniere hoe God se teenwoordigheid ook geken was, nê. Nee, so hier's 'n aardbewing. Nou begin Maria, hulle begin 'n bietjie worry, wat gaan nou hier gebeur, nê? Nee. Die volgende oomblik is daar 'n engel van die Here wat daar staan voor hierdie Maria's. En hierdie engel blink soos weerlig. Weerlig wat ook iets vir ons vertel van die teenwoordigheid van God. In klere so wit soos sneeu, hierdie reinheid simbool. Staan hierdie engel staan daar. Rol die engel die klip weg, en daar is Jesus nie. En dan die boodskap wat die engel bring en sê, die graf is leeg, Jesus is nie hier nie. Dit wat hy vir julle gesê het gaan gebeur, het toe gebeur. Die Christus moes ly en op die derde dag het hy weer opgestaan. Jesus het opgestaan. Sien julle, dit wat Jesus vir julle vertel het, het toe waar geword. Ek dink maar die twee Maria's wat daar gestaan het, en ons sien natuurlik in die teks gedeelte dat die wagte het soos dooi is geword, hulle het nie geweet wat om te doen nie. Dit is soos wanneer die blou bulle weer 'n game wen, jy weet, is so. Nee, ek spot dit. Ek maak nie seker hulle is nog wakker. Nee, die twee Maria's staan daar so, en die wagte weet nie wat hier aangaan nie. En hulle in Engels sê vir Maria's, hoor hierso, daar gaan jy hulle. Gaan vertel vir die disippels wat aangaan hierso. En soos hulle weggaan, daar is Jesus. En onmiddellik die besef by hulle, hierdie Jesus is waarlik die Messias. Hy is die koning. Hulle val neer, hulle buig voor hom en hulle aanbid hom. En dan Jesus wat het verstaan ook en sê, moenie bang wees nie.
gaan sê vir my broers, gaan sê vir die disippels, gaan na Galilea toe. Jong julle, die gordynkie is effens weggetrek, nee, waar ons iets beleef daarvan en tot die besef kom, maar daar is 'n groter bestaan as net hierdie bestaan wat ek en jy nou ken. Daar is ander dimensies, daar is ander magte en kragte, daar is 'n hemel, daar is soveel meer in hierdie wêreld as wat ons ooit kan dink. Jesus het onsself hiervan probeer vertel en vir ons probeer wys. Jesus het gepraat van die hemel en van die Vader in die hemel, Jesus het siekes genees, Jesus het verlamdes laat opstaan en lammes laat opstaan, mense die dood laat opstaan. Jesus het vir ons iets begin, het vir ons iets gekommunikeer, dat daar wel iets groter is as hierdie bestaan wat ons net hier sien, en hier word die mens met dit gekonfronteer. Soos in, hier is dit nou, kyk, jy maak seker jy sien dit raak. Daar is groter dinge in hierdie wêreld. Daar is 'n groter realiteit. Liewe gemeente, so waar is dat ek hier vandag voor julle staan, is daar 'n wêreld rondom ons? Is daar 'n hemel? Is daar engele? Is daar 'n Jesus? En is Jesus ook hier teenwoordig? Maar dit gaan verder. En ek is belangrik dat ons dit besef. Jesus leef. Hy het die dood uit opgestaan. Maar iets was anders aan Jesus nadat hy opgestaan het. Jesus het op 'n ander manier voorgekom. Ja, toe hy op aarde was, was hy alreeds die seun van God en het alreeds aan 'n autoriteit opgetree. Het Jesus, soos ek gesê het, siekes genees, lammes laat loop, dooies uit die dood het opgewek. Ons sien 'n bietjie van Jesus se verheerlikte self ook deurkom wanneer hy die storm stil maak of op die water loop. Maar nou is Jesus anders. Jesus is die verheerlikte Jesus. Jesus het anders opgestaan. Ons hoor en ons lees hierso dat Jesus aan mense verskyn en bloot weer verdwyn. Soos Jesus verskyn en dan sy weer weg. Ons hoor hoe Jesus saam met die Emmausgangers loop en hulle verhoed om agter te kom wie hy regtig is. En in die oomblik wat hulle besef, maar dit was Jesus, sê hulle, maar het ons harte nie warm geword nie en Jesus is weer weg. Ons lees hoe Jesus toe nou by die disippels verskyn, agter het toe deur Jesus, ewe skielik net tussen hulle midde. Maar hy is nie 'n gees nie, want jy kan aan hom vat, self die vinger in sy wonde steek, en hy het selfs geëet. Sê in Johannes hoe Jesus ook gesê het, jy weet, hy moet eers gaan na sy Vader toe gaan, voordat hy weer terugkom. Hoe Jesus amper in hierdie dimensies nou kan beweeg, ewe skielik. Jesus was in 'n mate, kan my sê, normaal, toe hy op aarde was, maar nie meer nie. Jesus is nou die verheerlikte Jesus. Maar nou raak het nog meer interessant. Want Jesus het 'n paar woorde wat hy oor homself wil sê. En dit is die volgende. In Matteus 28 vers 18 lees ons. Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Ons lees verder. In Markus 16 vers 19 staan daar, nadat die Here Jesus dit vir hulle gesê het, is hy in die hemel opgeneem en het hy aan die regterhand van God gesit. In Lukas 24 vers 46 en 47 lees ons, so staan daar geskrywe dat die Christus moet ly en op die derde dag uit die dood opstaan en in sy naam moet bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Wat ons nou hieruit leer, is Jesus leef. Wat ons ook hieruit leer, is dat Jesus, is daar 'n groter wêreld, daar is 'n groter bestaan aan dit is wat ons net kan sien, daar is ander dimensies, daar is ander magte en kragte ook, wat groter is as wat ons kan begryp.
En wat hierdie gedeelte vir ons baie, baie duidelik stel, in die woorde van Jesus self, in sy opdrag, aan die einde van Matteus, en dit is, Jesus is koning. En Jesus is 'n koning, en hy regeer vanuit hierdie verheerlikte Jesus, vanuit hierdie dimensie, wat ons amper nie eens kan begryp nie. Wat dit vir ons sê is, daar is niks wat bestaan, wat ons van weet en nie van weet nie. Daar is niks wat bestaan in hierdie realiteit en dalk dit wat om ons beweeg, wat nie onder die heerskappy van Jesus staan nie. Jesus is die koning van die konings. En elke tree wat jy gee, gee 'n tree in sy koninkryk. En dit maak van jou 'n burger van Jesus se koninkryk. Wow. Dis al wat ek kan sê. Ek staan in awe. My asem is weggeslaan soos Maria se, want ek besef my hele lewe moet ek anders begin sien. Moet ek anders begin leef. Want ek dien 'n God wat groter is as enige koning in hierdie wêreld. Ek dien 'n Jesus wat verhewe is bo elke eerste minister. Ek dien 'n Jesus wat verhewe is bo elke koningin, koning, prins, prinses, oor elke heerser en mag in hierdie wêreld. Ek dien 'n God vir wie elkeen van Putin af reg deur tot by Biden, hulle almal sal die knie buig voor Jesus. En hierdie dag wat ons vandag herdenk is die dag wat daai koninkryk amptelik gemaak is. Die dag toe Jesus die dood oorwin het. Daai dag is hierdie koninkryk amptelik gemaak. Het 'n nuwe bedeling begin. En dit behoort ons elkeen in die diepte vat. Want luister baie mooi. Ons lewe in Jesus se koninkryk. Jesus is die koning, maar hy is wat se tipe koning? Hy is die koning wat so omgee vir sy mense. Dat hy bereid was om die pyn te verduur en die straf wat ons moes kry op hom gevat het. Dis die tipe koning wie hy is. Jesus is 'n teenwoordige koning. Hy is met ons, hy is by ons elkeen waar ons mag gaan. Ek wil graag vir julle so 2 minute wys, ietsie wys van die koninkryk van Jesus. Net van gevoel jy vergeet het, hoe lyk sy koninkryk? Thank you.
Sien, ons kan so verstrengel raak in al die dinge wat fout gaan in ons lewe. Ons kan so verstrengel raak in al die dinge wat nog moet gebeur. Ons kan so verstrengel raak in ons probleme, ons verhoudings en die politiek van die dag. En ons kan so verstrengel raak in ekonomie en finansiële goed en die berigte van die koerante, die hoofberigte. Ons kan so verstrengel raak in allerlei klomp persoonlike probleme wat ons dalk mag hê, dat ons vergeet dat Jesus die koning van die konings is en dat Jesus oor alles wat jy nou gesien het regeer en ook oor jou lewe en alles van jou weet en by jou in alles teenwoordig is. As jy daai nou gesien het en jy hoor Jesus is die koning van die konings, dat jou Jesus, die Jesus wie jy gekom het om in hulde en eer te bring vandag, die Jesus wat vir jou sondes aan die kruis gesterf het en die dood oorwin het, daar die Jesus, die koning oor alles van alles wat jy al gesien het of bestaan het en alles wat is, daai Jesus is in jou lewe en hy is jou koning. En hoe laat dit jou voel? Dat ek vandag vir jou sê, Jesus is koning. Hoe laat dit jou voel? Dat ek vir jou sê, Jesus is koning oor jou lewe. Hoe laat dit jou voel? Hoe laat dit jou voel oor die uitdagings wat jy in die gesig staar? Hoe laat dit jou voel oor jou lewe? En watter impak het dit op jou vandag om dit weer te besef? Die impak van Jesus se heerlikheid op ons lewens is eenvoudig en sy heerskappy op ons lewens is dat ons alles wat ons doen moet anders doen. Dat die oortuiging en die rede vir wat ek en jy doen elke dag anders behoort te wees. As ek by my huis en die gesin is en ek is lief vir iemand en ek versorg iemand, doen ek dit nie net as 'n plig in my gesin nie, maar doen ek dit ook as 'n verantwoordelikheid wat ek het teenoor die Vader. As ek in my kar klim en ek ry werk toe en ek gaan en ek is by die werk en ek is besig met dinge daar, doen ek dit nie net sodat ek aan die einde van die dag die geld kan kry wat ek nodig het om te kan aangaan in die maand nie. Ek doen dit want die Here God, die koning, het my toevertrou met 'n werk. Dit beteken ek stap en ek is besig om met mense te gesels en ek gesels nie net met 'n ou sommer net omdat ek kan nie. Ek gesels ook met 'n medeburger van my koninklike heerskappy van die koninklike koninkryk waarin ek is. En so kan ek aangaan. Oral waar ons beweeg, dit wat ons op die aarde doen, die manier hoe ons teenoor die natuur is, die manier hoe ons teenoor ander mense is, die manier hoe ons met ons hulpbronne werk, met water werk, al hierdie dinge wat ons doen, gebeur binne die koninkryk van God, binne die koninkryk van Jesus onder sy heerskappy. En daarom, liewe gemeente, behoort daai ding ons te help om te weet wat is dit wat ons behoort te doen. Ons moet die rede hoekom ons iets doen verander en dan sal ons lewe ook verander. As ons doen wat ons doen vir die Here, beloof ek jou, ons lewe en ons wêreld sal verander. Onthou, Jesus is teenwoordig. Die implikasie van sy heerlikheid is daarom hoop. Hoop op 'n beter môre, hoop om te kan aangaan, hoop op vergifnis van sondes, hoop op verzoening, hoop op 'n teenwoordige God en hoop op 'n nuwe lewe. Soos ons vanoggend wil sê, wat beteken hierdie dag en dit wat Jesus vir ons elkeen gedoen het vir ons elkeen? Is die woord dat dit vir ons 'n eindelose hoop gegee. Dit maak nie saak wat gebeur nie. Die Here met ons is en dat die Here die mag het om enige iets te kan oorwin. Kom ons sit so en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vandag net weer u koninklikheid kan erken. Here, u is groter as alles wat bestaan en u mag is groter as enige iets wat daar is in hierdie heelal. Here, dankie dat ons ook kan deelneem aan u heerlikheid en dat die heerlikheid deur ons vloei. Dankie dat ons elkeen ook die lig van Jesus in ons kan dra en ook saam daarmee die koninkryk van Jesus op hierdie aarde kan uitstraal en vergroot. Here Jesus, ja, ons raak baie keer so verstrengel in ons bestaande wêreld, dit wat ons om ons sien, dat ons baie keer vergeet, maar daar is soveel dinge om ons wat ons nog nie kan begryp nie.
Maar Here, dankie dat ons weet dat U heers oor dit wat bestaan en dit wat ons nog nie eens kan sien nie, dit wat ons in hierdie siende wêreld kan beleef en dit wat om ons beweeg. U is die koning oor dit alles. Ja Here, dankie dat ons ook vandag kan weet dat U 'n teenwoordige koning is en 'n koning is wat ons elkeen ook so lief het, dat U lewe vir ons gegee het. Here, ons het nou gesien hoe lyk 'n gedeelte van U koninkryk. Maar Here, dit gaan verder, want U koninkryk is nie net in die natuur en met hierdie mooi diere wat ons gesien het nie. Here, U koninkryk kom reg deur tot binne in ons kantore, binne in ons kamers, binne in ons verhoudings. Here, dit is by die skool, in die klaskamers, tot in die tronke, Here. Oralster is U koninkryk. Daar is nie 'n stukkie materie op hierdie aarde wat bestaan wat nie onder die heerskappy van Jesus Christus staan nie. En Here, help ons om net dit te weet en daaruit te leef. Here, ons kan dit nie vergeet nie. Maar Here, dit gebeur ongelukkig dat ons dit maklik vergeet. Dat ons op ons eie kragte en magte wil staat maak. Here, help ons om net op U krag en U mag staat te maak. Deur dit wat U vir ons gee en ons mee te versterk. En Here, laat ons U koninkryk groei. In die naam van Jesus Christus bid ek dit. Amen.